2 Korintiërs 9 vers 15 sê, maar God sy dank vir sy onuitspreeklike gawe. Sien, gewoonlik as dit kom by iets wat 'n moet is om te hê, wil mense altyd weet, wat is dit werd? Wat is die waarde en hoe bepaal 'n mens dit? Baie keer hang die waarde van iets af van hoe skaars dit is en hoeveel van dit bestaan of kan dit gedupliseer word. My vriend, Jesus Christus is 'n original, 'n skat sonder waarde. Niemand soos hy voor hom of niemand soos hy na hom nie. Daar is net een bemiddelaar tussen God en mense, dit is Jesus Christus. Deur sy naam alleen kan jy gered word. Hy kan nie vervang of gedupliseer word nie, wat eintlik fantastiese nuus is, want baie keer as ons 'n keuse gegee word om te kies, dan maak ons die verkeerde keuses. Hier is daar net een keuse. Jesus Christus alleen is die weg en die waarheid. Niemand gaan na die Vader behalwe deur hom nie. Vir elke persoon wat verlossing van sonde nodig het, Jesus. Vir elke persoon wat die seer van die verlede verwyder wil hê, Jesus. Vir die wat die las van skuld in hulle lewens gelig wil hê, Jesus. Vir die wat die kettinge van verslawing gebreek wil sien, Jesus. Net hy kan in die verlede instap en verwyte uitvee. Net hy kan ons vrymaak. Jy kan maar met sekerheid kies. 'n Fout sal jy nie maak nie. Abba Vader, baie dankie Here vir hierdie kosbare woord van U in 2 Korintiërs 9. Dankie Here dat U woord vir ons so stig. Dankie Here dat ons kan weet daar is net een Jesus Christus. Hy is 'n original. En dankie dat ons hom in ons lewens kan hê. Dankie dat ons kan deel wees van U koninkryk. Here, ons eer U, ons loof U en ons prys U in die wonderlike naam van Jesus Christus. Amen.